in vanoggend, Jesus. Kom in, dit gaan net oor U. Daar's een begeerte wat in my hart is, Here, dit is om U te verheerlik, in lewe en in dood, Here. Dit gaan net oor U. Dit gaan oor niks anders nie as Jesus. Jesus gekruisig en Jesus opgestaan. Kom staan op vanoggend binne in ons, Jesus. Kom Heilige Gees, U woord sê, U verheerlik vir Jesus. Ons kort ons koning. Ons kort 'n ja in ons lewe. Want U woord sê al die beloftes, hoe baie ook al mag wees, is ja in Christus. Ons kort die Jesus lewe. Ons kort die Gods lewe. Kom vanoggend in, Heilige Gees. Kom praat met elke ene. Kom dol om wat omgedol moet word. Kom verander perspektiewe. En kom raak ons aan vanoggend hierso. Dankie dat ons in U kan glo, Here. Dankie vir genade dat ons in U kan glo. Ons loof en ons prys U vir hierdie geskenk. In Jesus naam. Amen en amen. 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 Oef. Dankie julle. Baie dankie. Ek wil net eers kyk hier. Waar. En vanoggend 5:00 het die Here ingekom in my hele boodskap. Sy boodskap, nie my boodskap nie. Dit was seker eers my boodskap en toe raak dit sy boodskap. Maar kom ons kyk wat hy wil doen. Nou terwyl ek bid, het ek net weer besef dat dit is die genade om te kan glo. Ek weet nie eens hoe julle voel daaroor nie, maar Efesiërs 2 wat hy sê, dis uit genade deur geloof wat julle gered is. Ons was dood in ons sondes. Toe ons nog sondaars was, het hy vir ons aan die kruis gesterf. En ek sien mense wat geestelik dood is, en ek dink aan myself toe hierdie goeie nuus, hierdie gospel, die evangelie, tevoorskyn gekom het in my lewe. Dit is genade, dit is soos 'n platform, is hierdie mic. Ek verstaan nie, dit is, gaan my verstand te bowe. Dat in die week is die goed reg, en dan op 'n Sondag is dit nie, en ek hou dit, en dit wil net skree. Maar, en hierdie, weet, ek dink jy, ons besef hoe bevoorreg ons is hier. Hierdie genade is soos 'n platform, die boodskap, die evangelie, wat voor my gekom het. Jy weet, en ek het dit nie gekies nie, en ek het dit nie gesoek nie, maar ek hoor dit en ek sien dit. En dit is genade, dat ek dit kan hoor en kan sien. Jesus aan die kruis, hierdie gospel, hierdie boodskap, en op daai oomblik sien ek dit, en ek sien waarheid, en ek kry geloof om te kan glo daarin. En deur geloof is ek gered. Uit genade uit wat hy my gee, en geloof wat actually van hom afkom, omdat die genade, die platform, die kruiswerk, het vir my verskaf, wat ek nie verdien nie. En my oë gaan oop, en ek kan actually die goeie nuus sien. Ek kan actually sien, ek is vergewe. En deur dit kom geloof, en hier kan ek glo in Christus Jesus. En dit is, ek weet nie van beter nuus wat jy kan ontvang in jou lewe as dit nie. Ek dink toe nou in die worship aan, jy weet, 'n ding wat my lewe verander het, ja, is Jesus Christus, maar is die gesindheid van Christus in mense. Filippense 2 praat daarvan, hy sê sit Filippense 2 op asseblief, Filippense 2, waar is my skrif? Filippense 2 vers 5, let the same attitude and purpose and humble mind be in you, which was in Christ.
Let him be your example in humility. En ek dink so toe ek net hier begin kerk kom het in 2019. Ja, in 2019. En toe was dit nog 'n klein gemeentetjie in die rolbalsaal in Agallas. En ek het die Here geontmoet en alles, maar ek was maar op en af en ek het 'n hart gehad vir die koninkryk en alles. Maar ek het nie geglo ek was geroep nie. Ek het iets gewag, ek gaan seker ophou hakkel eendag en ek weet nie, ek het so baie vereistes gehad voor die Here my kan gebruik. Maar die ding wat my verander het, was die gesindheid van Christus in Pastoor Jethro. Want ek het daai een aand vorentoe gegaan en ek het die Here ontmoet, my hart was die Here se en ek sou nie aan 'n pad loop. Ek het geweet ek behoort by 'n liggaam. Maar ek het vir hom goed vertel daai aand voor in die kerk en gesê ek is so voor julle dink ek is 'n engeltjie. Daar's baie goed wat ek nie reg doen in my lewe nie. En hy het my nie die gesindheid van Christus het uit hom uitgekom en dit het hom nie eens geaffekteer nie. Hy het nie een oomblik geflinch of gedink soos dan moet jy eens werk met die ou. Nee. Hy het die Christus in my gesien. Verstaan? En Paulus praat ook af van, hy sê, ons kyk nie mekaar meer na die vlees nie, ons kyk mekaar na die gees. Hy het die Jesus in my gesien. Die vlees is daar nog baie ander goed seker, wat moet geskaaf en gewerk word aan, maar dit het my verander. Dit was een van die groot draaipunte in my lewe, die gesindheid van Christus in ons. En ek dink toe aan myself ook, toe ek in Wellington gebly het ek 'n winkel gehad daar wat supplements so goed verkoop maar is baie onwettige goed verkoop ook uit die winkel uit wat nie moet wees nie. Dit is 'n ander lewe gewees daai. Dis voor ek die Here ontmoet het. En die ouetjie, toe ontmoet ek die Here en toe het ek nog die winkel en die ouetjie wat vir my werk het nog nie die Here ontmoet nie. Maar ek is toe anyway al klaar op pad uit. Ek het geweet die Here wil 'n ander pad met my stap. Maar ek sit nog op die stoep van my winkel, die ouetjie werk en alles en die volgende oomblik toe is die polisie daar in die winkel in met hom, deure toe. Hier sit ek op die stoep van my eie winkel, maar ek kan nie in die winkel in nie. En hulle dol die hele winkel op soek na dwelms, want hulle het gehoor hy verkoop dwelms of wat. En toe het hy dwelms uit my winkel uitverkoop en ek sit met hom, toe sluit hom toe, hy bel my die aand uit die tronk uit, hy huil, maar dit is 'n groot storie, anyway, en die volgende dag sit ek weer met hom op die stoep, toe kom hy uit en alles, en ek het vir hom vertel van die Here, nie wat hy moet reg doen, of hoe verkeerd hy nou is, of whatever, ek het net die gospel met hom gedeel. Ek het nie geweet van iets anders nie, ek het gedoen dit wat die Here met my gedoen het. En net daar breek die ou in trane en gee hy sy hart vir die Here. Verstaan, die gesindheid van Christus wat in my was, het hom verander. Omdat ek vergewe is en ek het vir dit wat ek ontvang het vir hom gegee. Ja, en toe daarna toe sê ek sommer vir hom hierso, die winkel is joune. Jy hoef nie vir my te betaal nie vir die winkel. Ek wou nie eens eintlik geld gehad net vir die inhoud daarvan en goed is, maar ek het gesê nee. Die beste prys wat jy vir my kan betaal is soek die koninkryk. Hou aan die Here dien. Maar net die power of the gospel is vanoggend in my hart gestuur en die fokuspunt van die kruis. Ek dink ek het laas Sondag ook toe wou ek aan raak en goed, maar ek preek nou al die afgelope 2-3 Sondae van, jy weet, ons posisie in Christus en die realiteit daarvan. En in Galasiërs 5 sê ook, daarom kan jy nie doen wat jy wil doen nie, as gevolg van jou posisie in Christus. In Kolossense 3 vers 1 en 2 sê hy, aangesien jy gesterwe het, rig jou gedagtes na die dinge daarbo, daar waar jy is in Christus, verborge in God. Dit is hoe God jou sien.
Dit is jou vereiste. Daarom kan jy nie doen wat jy wil doen nie, sê hy in Galasiërs. Die vlees en die gees is teenstrydig teen mekaar. Hy sê, maar jou job is om jou gedagtes te rig na daar waar jy is. En ek gaan dit preek. Ek gaan dit oor en oor preek. Ek het seker nie 'n ander boodskap nie. Maar Jesus het jou gered uit die dood uit. En het jou geplaas in hemelplekke saam met Christus. En van daar af uit lewe ons, heers ons, bestaan ons, het ons wese, in Handelinge 17. Verstaan, daar is nie 'n ander plek vir ons nie. En dit is my hartse begeerte vir hierdie gemeente, vir almal wat hier sit, almal wat hier inkom, vakansiegangers en alles, dat hulle moet regtig nie 'n survival mentality hê nie, maar 'n victorious, meer as 'n oorwinnaars mentality hê, as gevolg van nie wat jy doen nie, as gevolg van wat Christus doen en hom gedoen het aan die kruis. Hy het die prys betaal. Die fokuspunt bly altyd op hom. Die fokuspunt bly nie op jou en jou werke. Ek het die Bybel gelees vanoggend. Ek was 'n maand laas in die kerk. Dit bly nie daarop nie. Niks kan jou skei van die liefde wat daar is in Christus Jesus nie. Dit was nie uit jou uit wat jy gered is in die eerste plek nie. Daai genade, daai platform, die boodskap, die gospel wat op display was, soos wat hy sê in Galasiërs 3 vers 1. Hy sê, "Maar Jesus was 'n ware skilder voor julle oë." Verstaan? Dis genade dat mense wat sendingwerk doen, wherever buite in die wêreld, hierdie gospel, hierdie woord kan vat en dit kan gaan punt vir mense. En hulle kry 'n platform, genade word gegee vir hulle en daaruit kan hulle glo. Nie uit my eie uit nie. Ek wou nie kyk uit my eie uit nie. Ek wou nie kyk na die prentjie wat geskilder is, die gospel uit my eie uit. Iemand het dit vir my kom wys, die gesindheid van Christus het dit vir my kom wys, 'n persoon het dit vir my kom wys. 'n Gesant, 'n ambassadeur van die hemel het dit vir my kom wys. En die woord sê elkeen van julle is 'n ambassadeur. Wat wys jy vir die wêreld? Ja, dis goed, ons lê in die aand in ons bed en ons bid vir ons familielede, almal wat gered moet word, maar jy's hierso. Die ambassadeurs van die hemel waartoe jy bid is hierso. Die hemel roep nog steeds uit, wie sal ek stuur? Is nog steeds daar. Maar steek jy jou hand op en sê, Here, hierso is ek, stuur my. Het jy die confidence, die boldness in jou om nie net hier te sit en te acknowledge week na week, maar actually onthou hy sê die woord het vlees geword en onder ons kom woon. In Filippense 2 sê hy dieselfde gesindheid wat in daai woord wat vlees geword het, moet in julle ook wees. So dit kan nie net elke sondige acknowledgement wees van ja, ons stem saam pastoor, ja, ons stem saam pastoor. Die woord moet vlees word in jou. Dit moet oorgaan in 'n fisiese daad, 'n opstanding, Jesus wat opgestaan het in jou. Dis hoekom hy opgestaan het. Dat ons kan opstaan. Dis wat ek preek altyd, nog 'n hele tyd. Ek weet nie as jy weer agtergekom het nie. Romeine 6 en Kolossense 3 het ek nou net gesê, aangesien julle gesterwe het saam met Christus, rig julle gedagtes op daar waar julle is in Christus, verborge in God. So jy het gesterf en jy het opgestaan. Dis die gesindheid, dis nie jy wat lewe nie, maar dis hy wat lewe. Dis hy wat lewe. Ek gaan nie ophou nie. Ek preek vir myself ook, ja, maar dit is so waarheid in my. Ek het vir Jessica vra, ek sê nie die goed omdat dit vir my 'n teologies ding is nie. Ek sê die goed omdat ek glo dit. Ek praat hierdie goed. En Paulus sê omdat ons glo, daarom praat ons. Maar ek staan hier nie op grond van my oulikheid nie. My oulikheid het my gediskwalifiseer. Ek staan hier op grond van ek is dood en is Jesus wat leef nou.
Dit is sy ability wat hier op display is. Nie myne nie. As jy my geken het voor ek gered was, ek kon nie 'n woord uitkry nie, ek was disleksies, ek kon nie lees nie, ek het gehakkel soos weet jy wat nog ietsie. Hierdie is 'n werk van God. Hierdie is wat die Heilige Gees kan doen. Hy verheerlik vir Jesus. Jesus sê in Johannes 16, dit is beter dat ek gaan. En ons mentaliteit is, Here, kom terug, kom terug. Dit clash met sy mentaliteit, dit clash met sy gesindheid. Sy gesindheid sê in Johannes 16, ek sê vir julle, dit is beter dat ek gaan. Julle dink is goed dat ek nou hier is, wag tot ek gaan my Gees uitstuur, en hierdie ability wat op display is, hierdie gesindheid wat julle observeer, gaan binne in jou wees, en jy gaan dieselfde kan doen, jy gaan 'n gesant en 'n ambassadeur wees van Christus. Jy gaan kan praat en dink en beweeg net soos ek, sê hy. Die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Dit is hoekom die woord gegee is vir ons. Dat dit nie net 'n acknowledgement gaan wees week op week, ja ek stem saam, ja ek stem saam. 'n Bybelstudies hou en gesels oor die woord en almal is halfweg in kompetisie met wie weet die meeste. Ek weet want ek was so gewees. Verstaan, maar eers moet na 'n punt kom van ek gaan nie net op koffiedייט sien, hierdie ding gaan vlees word. Hierdie woord gaan manifesteer, dit gaan waar word in my lewe. Ek gaan hierdie woord word nou. Want dit is wat die woord sê, tog? Is ek reg? Die gesindheid van hom. In die Engelse, sit goed daai Filippense 2 op die Amplified Classic. Ek het vir die skrif gegee. Hy sê, let the same attitude and purpose and humble mind be in you, which was in Christ. Let him be your example in humility. In humility, verder aan, hy sê, hy het dit gedoen tot die dood, tot op die kruis, verstaan. Maar, en laat sy gesindheid in jou wees. Verstaan, Jesus se gesindheid, vir 3 jaar preek hy, mense wil hom doodmaak vir die goed wat hy sê, ons kan nie eens 1 dag deurgaan, sonder om ons reg te bewys, ons wil net die hele tyd iets sê teen iemand, hy soos, zip het, soos Josef, toe sy broers voor hom kom staan, het hy nie vir hulle gesê, ja, julle het my in die put gekyk, waar staan ek nou nie? Verstaan jy? Hy sê, nee, die gesindheid van Christus het weerspieël in Josef van die begin af al. Hy sê, dis nie julle wat my hiernatoe gestuur het, jy moet nie sleg voel nou nie. God het my vooruitgestuur, om julle te red. Gesindheid van Christus. Ons kan nie se dag stil bly nie, dan wil ons pride, ons moet ons reg bewys. Ons mense op hierdie aarde. Waar is die gesindheid van Christus? Die woord moet waar word in jou. Kan nie net ja, amen, ja, vir mekaar het wysie. Hy sê, ons het nou die dag ook op, wees versigtig wat in jou hart aangaan, want uit dit uit is die oorsprong van lewe. Die woord wat vlees geword het, kom uit daai hart, uit daai diepste denke. Daai wat jy nie kan nie, dit vir iemand wys nie. Hierdie is net vir, ja, ek wys vir die res van die mense, ek kom kerk toe, ek's dalk oulik, dalk het jy so gesindheid, maar ek praat van daai diepste hart mens daar, uit hom uit. Die gesindheid van Christus kom waarvan uit. Van die hart van voors op die mond van oor, jy sal dit kan sien, jy sal dit kan manifesteer, jy sal die lig vir die wêreld wees, sout vir die aarde. Jy sal dit kan sien, jy observeer, mense sal jou sien en hulle sal te doen kry met Jesus Christus. Want die gees van Christus wat hom uit die dood opgewek het, is in jou. En hy sê, hy sal my verheerlik, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Dit is ons lewe. Ons werk en ons doen al ons dinge, ja. Ek werk en ek werk met my werkers, maar ek is ferm en ek is nie 'n pushover nie, maar in dit is lewe wat ek vir hulle gee. Ek sê vir hulle, ek is dalk 'n bietjie streng op julle, maar ek wil jou die beste hê. Shalom met God met ons ook. Hy wil jou die beste hê. As daar goed is wat nie daar hoort nie, moet dit weg. Ek wil jou die beste hê. Ek wil jou nie net 'n sampel van 'n mens maak nie, ek wil jou die godsmens maak. Nie net 'n voorbeeld van 'n mens wat nou maar deur die aarde idol en goed is nie. Koning, 'n heerser, mentaliteit wat
bo ander is, 'n dinamiese mens wat nie neergedruk kan word nie, altyd visie het en weet waartoe hy gaan in die lewe. Dis die Gees van God produce dit in ons. Maar dit is my net toe ek dink aan daai gesindheid van Christus in jou. Dit het my hele lewe verander. Kyk, hier sit ons vandag in 'n kerkgebou. Alles begin van daai ding af. Net van daai een vergifnis, versoening wat ek deur hom ontvang het hierdie hele ding aan die gang gesit. Hierdie hele grond, alles hierso. Want deur dit het visie gekom. Deur dit het confidence gekom dat ons kan hierdie ding aanpak. My pa, my ma, almal op hierdie stukkie grond. Klein dingetjie wat begin het, wat dit gespaak het. Ek sê nou klein, maar dit is net so eenvoudig soos dit. Vergifnis. Gesindheid van Christus maak 'n wêreld oop vir jou. Ons bid vir die Here en vra vir 10,000 goed asof hy nie weet nie. Ons het laas Sondag ook al gepreek. As jy gaan besef die waarde van Christus wat in jou is. Skepping, Romeine 8. Die skepping sien uit daarna dat die seuns van God geopenbaar moet word. Dis die waarde van Christus in jou. Die gesindheid van Christus in jou wat die antwoord op jou gebede is. As mense baie keer sê, ja, maar miskien was my geloof nie sterk genoeg nie. Dis jou geloof om te begin eers nie. So, die genade is gegee. En daai genade het iets in my wakker gemaak wat my maak dat ek kan glo. En hy sê vir jy gaan van geloof tot geloof. Dit hierdie geloof wat gemaak het dat ek kan access, hy produce nog geloof, verstaan? So my fokuspunt is nie op my geloof nie. My fokuspunt is op die genade, dat ek die genade sal ontvang, die geregtigheid van God. My meditasie in my Romeine 5 vers 17 waarmee ek afgesluit het in my laaste Sondag is om hierdie gift of grace and righteousness, ek moet dit ontvang, ek moet dit receive. My fokuspunt is dit wat hy gedoen het, wat dit geproduce het. My fokuspunt is die kruiswerk wat hy gedoen het, die gospel, die goeie nuus, die prys wat betaal is, sonde, my sonde op hom geneem, sodat die prys betaal is en die voorhangsel geskeur is en die weg na die allerheiligste heiligdom is oopgemaak en ek het vrye toegang tot die Vader. Dit wat produce is genade en ek ontvang dit, 'n sondaar wat hom mens gekies het, wat gesê het kruisig hom. Dit is liefde. Dis liefde wat dit doen. Hoe kan jy wegkyk daarvan? Hoe kan jy jou probleme, jou lewe en die goed wat jy nie wil opgee nie, groter hef as daai liefde? Hy sê nie vir jou om goed op te gee nie. Hy sê net vir jou word wat jy nog altyd gemaak was om te wees. So jy hoef niks op te gee nie. As ek het petrol in my dieselkar gooi die hele tyd, ek net tot op genade kom in en ek glo, oh my word, ek gooi die hele tyd petrol in my dieselvoertuig. Kom ek hou net op dit ingooi. Ek gee niks op nie. Ek is net nie iets waarvoor ek gedesign is om te wees hier. Ek is nou die real deal. Ek gee nie iets op nie. Ek kom net terug in my oorspronklike skepping in. Ons maak dit hierdie massive ding, ja, ek kan nie afstand doen van dit, ek gaan my lewe onver gooi en goed is. Hou net op, petrol in jou dieselvoertuig gooi. Dis al wat hy sê. Neem my juk op julle, my las is lig. Sy geloof wat ingekom het. Dis die geloof van Jesus Christus op pad kruis toe. Hebreërs 12, for the joy set before him, he did not despise the cross. Verstaan? Hy het geweet wat dit gaan produce. Dis daai faith van Jesus wat geweet het, selfs soos Abraham toe hy sy seun moes opoffer, hy het geweet hy gaan uit die dood uit opgewek word. Daai geloof het uit genade uit na my toe gekom en dit het my uit die dood uit opgewek. Sy geloof. As jy jou oë op hom hou, is dit genoeg.
En as dit oorgaan op jou geloof, dan gaan dit oor op jou werke weer. Ek probeer net die las vir jou 'n bietjie ligter maak. Die lewe wat ek nou lewe, lewe ek deur die geloof van Christus Jesus. Dis nie meer ek wat lewe nie. So die een wat jy claim met te min geloof, hy is supposed om dood te wees. Dis dood onder die water saam met Christus. Romeine 6 en ek het opgestaan saam met Jesus. Dit is nie meer ek wat lewe nie, maar Christus vir Jesus wat lewe. En sal ek heers in hierdie lewe deur die geloof van Christus Jesus. Sal ek heers as koning as gevolg van die koning wat opgestaan het in my. Het ek genoeg geloof? Want die een wat nie genoeg geloof het volgens jou nie, hy is supposed om dood te wees. En die een wat opgestaan het is Jesus Christus en hy het genoeg geloof gehad op pad kruis toe. Hy het geweet wat daai kruis gaan verrig, wat sy werk het gaan verrig. Het gaan jou plaas, soos wat hy sê, in hemelse plekke, in Christus. Dis wat sy geloof gedoen het. En ek lewe op grond van sy geloof. Ek vat hom vir sy woord. Ek glo dit, want ek kan voel sy gees werk in my. Ek kan voel deur die jare hoe sy gees geopereer het in my lewe. Dit is genoeg vir my. Ek lewe deur die geloof. Ek weet dit is nie fake storie nie, dis reëel. So, wat is die probleem? Dan het jy genoeg geloof. As is wat hy sê in Galasiërs 3 vers 1. You foolish Galatians, who has bewitched you, who's cast a spell on you, het julle so betower, julle het uit die gees begin, maar nou wil julle in die vlees eindig. Jy is uit genade deur geloof gered, maar nou daar iets gebeur, dat jy het dit gemaak oor jou geloof, wat die genoeg is. As gevolg van Jesus aan die kruis, is jou geloof genoeg. Glo julle my? Het genoeg. Het genoeg. Het genoeg geloof. As hierdie leuns en hierdie goed inkom wat jy wil diskwalifiseer, moet jy glo nie. Daar is hier 'n aanklag hier. Kolossense 2 sê dit. Hy het die aanklag met sy eise teen ons tot niet gemaak, deur dit in die kruis vasgespijker het, hy het vir goed weggeneem. So daar is hier 'n accuser. Daar is hier 'n accuser vir jou nie. Die duiwel het nie hou vas op jou nie. Die accuser wat hy is, het nie iets op jou nie. Die lys, die wet met sy vereistes, wat sonde geïllumineer het in jou lewe, is weggevat. Dis aan die kruis vasgespijker. Dit is nie meer vir jou op toepassing nie. Hoekom maak jy dit van toepassing? Hoekom gaan grawe jy 'n aanklag uit? Moet dit nie doen nie, dit is weggevat. Hy het dit vir goed weggeneem, sê hy. Daar is nie 'n aanklag op jou nie. Jy's vry. Moenie jouself onder condemnation sit nie. Sommige jou fokus van die kruis afgehaal is. Kom ons lees Hebreërs 12 vanaf vers 2. Dis goeie nuus man. Né? I say looking away from all that will distract to Jesus, who is the leader and the source of our faith, giving the first incentive for our belief. Die genade het gekom, die boodskap, die gospel, en dit het iets gedoen in my hart gesny, soos vir Petrus gepreek het die een keer, en hulle sê uit, wat moet ons doen? Hy sê, bekeer julle, glo, word gedoop. En die doop bewys dit. Hy sê, the first incentive for our belief, and is also its finisher, bringing it to maturity and perfection. Hy bring jou, as jou oë gefokus is op Jesus, as jou oë gefokus is op die kruis, en wat daar gebeur het, en jy's vergewe, die gesindheid van Christus, soos wat hy met my gemaak het, en ek het geweet ek is vergewe, maar toe ek dit sien in mens, het dit gekickstart in my, ek is vergewe.
Hy kyk nie meer na my deur die vlees nie, hy kyk meer na die gees. Hy sien vir Jesus. Toe ek dood is onder die water by die doop en die een wat opgekom het is Jesus. Hy sien die dooie ou is onder die water, die een wat opkom, al wat hy sien is Jesus. Hy sê, he for the joy of obtaining the prize, dis jy, that was set before him, endured the cross, despising and ignoring the shame, and is now seated at the right hand of the throne of God. In Ephesians 2 sê hy, you are seated with him in heavenly places. By looking away, this is focus. Zoom in. Onthou, ek kan so sien. Nee, ek kan so sien. Ek kan hier agter my ook nog sien. Ek kan baie ver, ek kan baie distraction hê. Verstaan? Maar dit is om elke dag op te staan en te meditate. Looking away from all that will distract us. Dit is die kruiswerk. Genade is geproduce deur daai obedience, deur die geloof van Christus Jesus op pad kruis toe. En is vir my gegee, verniet. But, hoe kan my issues dit triumph? Verder, as jy verder aangaan in Hebreërs 12 en sê, hou hom voor oë wat so vyandige optrede geënduur het. Dan sal jy nie moeg word of geestelik uitsak nie. Jy sal nie al hierdie issues in jou lewe hê nie, want die fokuspunt bly Jesus, dit bly die kruis. Focus, meditate op dit. Paulus sê, ek het myself voorgenem om niks anders te preek as Jesus en Jesus gekruisig het. Ons wil al hierdie ander goedjies hoor van wat ek kan kry. Het gaan nie oor wat ek kan kry nie, het gaan oor wat die kruis produce in my, sodat al die goed kan volg, wat ek kampsig wil hê. Die kruis bly die fokuspunt. My vergifnis, die werk wat verrig is, wat die kruis, wat dit produce, genade, geregtigheid, dit bly my fokuspunt. Dit bly my meditasie, soos as mens dink, so word hy. Ek bly mediteer, ek bly fokus op wat daai prys gekoop het vir my. Ek bly fokus op wat my erfdeel is, as gevolg van daai gebeurtenis aan daai kruis en daai prys wat betaal is. Ek kan Loela praat Vrydag aand ook al oor, jou testimony is goed, maar baie mense praat oor hulle testimony so erg, dat mense voel, as hulle nie sonde het in hulle lewe, nie kan hulle amper nie gered word nie. Verstaan? En Paulus sê, ek het myself voorgenem om oor niks anders te praat as Jesus en Jesus gekruisig het. Hy sê later aan ook, hy sê, nou gaan ek so 'n besetene praat, so 'n mal mens praat, want julle dryf my haar toe. Hy sê, ek ken 'n ou wat weggeruk is na die derde hemel toe, en so gaan hy aan, maar hy wil nie oor homself praat nie. Hy wil oor Jesus praat, want dit produce die righteousness. Dit is die antwoord op lewe. 'n mind wat elke oggend opstaan en kan reguit staan en sê, ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Ek is geregverdig, geen aanklag teen my nie. As jy die kruis vasgespijker, ek hou my oë op die kruis, my fokuspunt is Jesus, die begin en die volëinder van my geloof. Deur hom het ek genoeg geloof. As daar diskwalifikasie inkom, of die accuser accuse wat hy het, nie is iets om te accuse nie, kom ek op en Jesus, die opgestaande een is in my en sê, jy is vrygespreek. Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Tree op as 'n ambassadeur van die hemele. Dan lewe ons so. Dan heers ons in die lewe. Ons heers oor omstandighede. Ons heers oor sonde in ons lewe. Jy het nie 'n gees van lafhartigheid ontvang nie, maar van krag en selfbeheersing en liefde. Die gesindheid van Christus is in elke ene wat hier sit. Glo dit vanoggend. Kom ons lees ons skrif voor ons klaar maak. Hierso, ek het narrow it down. Ons lees, ek het hierdie week baie gehou van die skrif, ek het dit oor en oor gelees. Ek dink nou daaraan oor en oor gelees, toe ek die Here net ontmoet het, het ek heeltyd Bybel gelees, nee. Ek
sê nou nie dink almal ja, pastoor ek lees hele tyd op Bybel. Dit was 'n seisoen in my lewe. Ons almal gaan deur 'n season, maar dit is asof as ek terugdink aan die Here vir my gesê Tron, ek wil hê jy moet dit word. Lees dit oor en oor en oor en oor en oor en oor en oor. Ek het vir Jessica vra. Ek het elke aand gesit en Bybel lees. Terwyl die storieetjies en goed gekyk word, het ek gesit met earphones in. Ek het gelees. Die oggend as ek moet gaan werk, dan moet ek 4 uur, 5 uur opstaan, dan staan ek 3 uur op, dan lees ek Bybel. Oral, as ek Johannesburg toe vlieg vir werk, dan sit ek op die lughawe en lees ek Bybel. Want as ek nou terugdink aan die Here wou gehad het, ek moet dit word. Die woord moet lewendig word. Ek doen dit nie nou meer nie, maar dit was 'n seisoen in my lewe wat ek kon sien die Here het narrow it down, zoom in, laat die woord lewendig word. Dat hy onder ons kom woon, want die Jesus is in ons. Maar ons sien hom nie. Want hy word nie lewendig in ons nie. Ons het ons eie agenda, gebruik hom as 'n byproduct. Dit is lekker handy hierdie ekstra geloof van Jesus wat net saam met my gaan, al my ventures in die lewe. Nee man, God, alles. Laat hy jou in besit neem weer. As jy voel jy het nou 'n bietjie gelet go. Come on. Ruk jouself reg. Romeine 1 vers 16. Waar is my skrif? Romeine 1 vers 16. Hy sê want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is die krag van God tot redding vir elke een wat glo. Die eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Hy sê hierso vers 17, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof. Uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit geloof uitlewe. Ek dink jy ons besef die impak van dit nie. Dit wat jy glo, dit gaan jy lewe. As ek glo, Suid-Afrika is besig om tot nie te gaan, of die hele wêreld is soos sy chops, dan is dit waarin jy lewe. Ek glo dit nie. Ek glo die woord van God. Ons gaan van heerlikheid tot heerlikheid. Ek glo Suid-Afrika word beter. Ek glo die wêreld word net nog beter. Media vat alles uit proporsie uit. Weet jy hoe baie goeie goed gebeur al, waarvan jy nie hoor nie. Dit outweigh altyd die propaganda wat gepomp word in ons ore. Wie dink jy is in charge hierso? Donald Trump? Of God? Dis God se plek nie. En hy het nie 'n fout gemaak toe hy het geskep het van dag 1 af nie. Hy het perfek gemaak. En hy het kom herstel ook. Ons lewe in dit. Wat glo jy? Regverdige uit geloof uit lewe. Maar wat hierdie stukkie vir my sê, vers 17, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar. Hoekom? Ek skaam my nie vir die evangelie nie. So my fokuspunt, my geloof is altyd in die gospel, is in die kruis. Want uit die kruis uit, word die righteousness geopenbaar. Ons dink ons moet geloof hê vir al hierdie goedes. Jesus sê soek die koninkryk en die goedes sal volg. Hy sê dis in die evangelie waar die geregtigheid geopenbaar word. Jy kort, Paulus preek heeltyd dit, jy kort, a change of mind, dit moet in jou inval, dat jy is 'n seun van God, jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus, en hy sê hierso, al wat dit geopenbaar word, is in die evangelie, is in die kruiswerk, is as jou fokus ingezoom word op die kruis, op Christus Jesus, die prys wat betaal is, en jy vra jouself die vraag af, Here, wat se prys het jy vir my betaal? Wat is daai? En jy mediteer daarop, word geregtigheid geopenbaar in jou. Dan is dit nie net 'n pratery nie, maar dis 'n waarmaking in jou hart. So waarvoor het jy geloof ontvang?
om te kyk na die kruis. Om jou fokus te hou op die kruis. Siekte en dinge wat tekort en al daai goedes, dit sal volg. Jy het nie geloof ontvang vir net dit nie. Jy het geloof ontvang om te kan konsentreer, om te kan mediteer, om te kan fokus op die kruiswerk van Jesus Christus, wat genoeg is, wat alles gedoen het. Hy sê, Paulus sê, ek skaam my nie vir daai boodskap nie. Ek skaam my nie vir die kruiswerk nie. Want dis die krag van God tot redding. Hy sê, ja, in hierdie kruiswerk word geopenbaar die geregtigheid van God in mense. So gebruik jou geloof wat jy het. Gaan weer terug na jou kamer toe, whatever jy doen. Gebruik jou geloof wat jy het en fokus net weer slag op die kruis. Fokus op die prys, Jesus Christus. Hy sê, dit is in dit wat die geregtigheid geopenbaar word. The righteousness is being revealed through that gospel. Jy het geloof ontvang om dit te doen. Doen dit. En kyk hoe volg al die goed. Want hy wil hê, jy vra vir dinge. Die Vader weet, jy kort 'n mindset wat gaan geopenbaar is, 'n confidence wat sê, ek is 'n seun van God. Ek is die geregtigheid van God. Hy sê dit word geopenbaar deur sy seun aan die kruis. Jy kyk na dit. En jy verloor die fokus nie. Jy raak nie geconsume met jou siekte en jou kwale en jou needs nie. Daai goed dit sal voor gesorg word. Hy sê jy het geloof ontvang. Jy het oë gekry nou om te fokus op hom. Want in hom word jou geregtigheid, word jou seunskap geopenbaar. En as jy gaan bid en operate uit 'n area van aanvaarding, van ek is 'n seun van God, ek is gered, daar is nie aanklag teen my nie, weet hy, is dit die beste vir jou, en is dit al die antwoorde op jou gebede, is ja en amen in Christus Jesus, wanneer daai geopenbaar word in jou. Dus ons kyk te veel rond, ons speel te veel kerk, of praat te veel kerk met mekaar, om mekaar te kyk wie weet die meeste. Jy het geloof ontvang om te fokus op Christus Jesus. Jou geregtigheid wat geopenbaar sal word, sal visible wees vir hulle. Dis wat Dr. Annie se dag op sy manne gesê het. Jou vooruitgang moet sigbaar wees vir die mense. Jou righteousness, jou lig gaan sigbaar word vir mense. Wil jy gepromote word in 'n beter werk of whatever, laat dit sigbaar word, dat die gesindheid van Christus wortel skiet in jou. Hoe? Deur die geloof wat jy ontvang het om te fokus op Christus. Genade het gekom, hierdie kruis is vir jou geskilder. En as gevolg van dit wat vir jou gegee is uit genade uit, die geloof ontvang, en moenie kyk na goed wat jou aandag gaan aftrek, jy hou jou fokus op dit. Ek het ook gister oor gepraat van as die storm kom, dit stel jou in staat om te volhard, en die volharding moet uit volgehou word. Verstaan? Dit is nie wanneer God deurkom vir jou, wanneer jy kan release nie. Dis juis wanneer hy deurgekom het vir jou, wanneer jy gered word, en dan gebeur daai wonderwerk in jou lewe, dan moet jy inzoom op Christus. Jy moet volhard dan, jy moenie dan toelaat dat enige iets jou aandag aftrek nie. Ek preek vir myself. Kom ons zoom weer in. Vat die kruis. Vat hom. Nog enetjie. Hy sê, ek het net vanoggend hierdie skrif gekyk, miskien sal dit nou lekker wees om af te sluit. Hy sê, is baie soos, dis Lukas 12 vers 31. Ek sê dit amper elke Sondag, maar hierdie is net in 'n ander manier van soek die koninkryk. Hy sê, only aim at and strive for and seek his kingdom, and all these things shall be supplied to you also. Vers 32. Do not be seized met al die dinge, with alarm and struck with fear, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Gaan nou in sy naam. Vat dit. Dis die Vader, it is his good pleasure
to give you this kingdom. Seek, aim. Kry jou versier in op die kruis, plus niks. Niks anders nie. Niks werke nie. Net geloof in die kruis. Want uit dit uit word jou righteousness word geopenbaar. Dit is al jou gebede wat jy al gebid het in jou lewe. Die antwoord lê in die openbaring van die seunskap in jou lewe in Christus Jesus. Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Amen. Amen. Kom ons bid. Here, dankie vir hierdie woord. Here, dankie. Ek weet nie hoe om dankie te sê. Ek het nie woorde, Here, om iets wat U gedoen het in ons lewe en om ons so te vat van dood na lewe toe. Is net, want hoe gryp 'n dooie mens na 'n reddingsboei? Ek kan nie, Here, dit is U genade wat ingekom het en ons kom revive het om te kan gryp, Here. Help ons dat ons dit nooit sal vergeet nie. Dat ons nooit die genade sal klein maak of van niks krag maak in ons lewe nie. Maar dit is altyd hierdie revival power wat in ons is, Here, hoe U ons kom revive het deur U genade, sal onthou en hoe U elke omstandighede in ons lewe kan revive. Dankie vir dit, Here. Dankie vir genade. Dankie Jesus Christus dat ons is die geregtigheid van God in U naam. Niks kan ek byvoeg nie, niks kan ek wegneem nie. U liefde is volmaak aan daai kruis, Here. Here, ek het begeerte net om 'n waarmaking van dit in elkeen se harte nou. Ek weet, U weet, ons het baie probleme en baie sorges partykeer en baie issues en baie kwale en baie depressiwiteit en siektes en so baie goed wat in hierdie liggaam, in hierdie emosionele, hoe sal ek sê, vleisboks aangaan. Here, maar ek weet daar's 'n plek, geheime plek in Jesus. Ek weet daar's 'n spesiale ontmoetingsplek waar U elke een van ons ontmoet. Ek weet daar's 'n deur. Daar's 'n antwoord vir elkeen wat hier sit vanoggend. Help ons Heilige Gees om net ons fokus af te draai van ons probleme af. Wat ook al ons dink is probleme. Heilige Gees, U werk is om Jesus te verheerlik. Jammer dat ons in die pad staan partykeer. Ons nooi in, Heilige Gees. Ons nooi in nou. Kom doen die prediking aan. Gaan aan met dit, Here. Gaan aan met dit, Heilige Gees. Verheerlik vir Jesus. Want dit is in Jesus wat geopenbaar word ons geregtigheid. Die wêreld het nodig. Die skepping sien uit daarna dat die seuns van God geopenbaar sal word. Bring ons tot volwasse gestalte. In die persoon Christus Jesus. Dankie, Here. Dankie vir lewe. Dankie vir ons toekoms. Ons sien uit daarna. Ons weet, is alles in U hande. In Jesus naam. Amen. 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 Dankie julle. Geseënde dag vir almal. Fokus. Moenie uitstap nou en gemaklik raak nie. Fokus. Môre is Maandag. Fokus. Amen. Hope of glory, we long for your glory.